Nadat 'n weerligstraal sy huis vernietig het, het Tant Leni daarop aangedring dat Bokkel by haar en die ander eekhorings in die Nonnewoud kom bly. Soos 'n mens kan sien, is hy hier baie gelukkig. Die hele dag lank spring hy en Rakker van die een tak na die ander. Rakker, Bokkel moenie te ver weg gaan nie. Wees asseblief baie versigtig. Hulle het gister 'n jakkals hier in die woud gesien. Bang vir 'n jakkals. Hy gaan tog niks aan ons doen nie. Wil jy nou meer luister asseblief na my, julle twee Bokkel? Ag, hoekom moet ek tog so bekommer oor die kinders? 'n Mens moet toegee dat hulle vir niks bang is nie. Dis glad nie 'n goeie ding om nie bang te wees nie. Wat dink jy sal gebeur as hulle regtig 'n jakkals in die woud teekom? Nie een van die twee stouters sal weet wat om te doen nie, grysbaas. Ai, die kinders tog. Jy weet dan so baie, oom. Kan jy nie vir ons kleintjies 'n paar dinge leer nie? Ja, maar hoe gaan ek dit nou doen? Ek weet ek sal 'n skool begin en vir al die kinders klas gee. 'n Skool begin. Ah ja, 'n skool vir eekhorings waar hulle leer hoe om die woud te oorleef en hoe om gevare te herken en te ontduik. Dis belangrik. Meisies hoef natuurlik nie skool toe te gaan nie omdat hulle alles weet. Ek sal voorsitter van die ouervereniging wees. Wat is 'n ouervereniging? Gaan tante ook dinge leer? Ek sal jou later vertel. Ek gaan nou eers vir almal vertel. Moet ons skool toe gaan. Ja, en ek is voorsitter van die ouervereniging. Ek weet wat 'n skool is. Ek het in die dorp deur die venster gekyk. Wat doen 'n mens daar? Ag, jou pikniks en sportwedstryde en dan leer hulle jou ook lees. Ah, dit klink regtig interessant. Mamma, kan ons dan met die skool begin? Ja, maar julle twee moet mooi leer en heeltyd aandag gee in die klas. Ja, ons sal wonderlike leerlinge wees, nie waar nie, Bokkel? O ja, ek beloof julle. Ek is taamlik slim, daarom sal ek baie gou die heel beste in die klas wees. Nou ja, ek het niks daarteen nie, maar jy sal aandag moet gee en baie stil moet sit as jy wil saamkom. Ek is nie 'n skoolkind nie. Ek sal by die vereniging aansluit. By die vereniging aansluit, jy's mal. Jy is mos nie 'n onderwyser nie. Net onderwysers en ouers mag aan die vereniging behoort. Wat sê jy daarvan? Wel, ek is miskien nie 'n onderwyser nie, maar ek is Bokkel se oppasser. Ek dink nie dit sal jou skade doen as jy 'n bietjie meer leer Wat nie. moet ek leer? Ek weet tog alles, rooi pens. Ek is net so slim soos grysbaard. Dis wat jy As dink. jy my nie glo nie, vra my dan enigiets. Dit kan maar moeilik ook wees. Nou maar goed. Dis 'n wiskundige vraag hoor. Kom ons sê jy tel 10 neute op. Hoe sal jy hulle tussen ons twee verdeel? Dis 'n vreeslike maklike vraag. Ek kry 9 neute en jy 1. Nooit. Jy moet hulle gelyk opverdeel. Ons natuurlik moet ek meer kry. 1 neut, 2 neute, 6 neute, 4 neute, 7 neute. Jou antwoord het niks met wiskunde te doen nie. Dit hoef ook nie, solank ek al my neute kry. Huh? Wat 'n snaakse antwoord. Ai, Goeiemôre. Goeiemôre. Hiermee open ek die nuwe skool en begin ek met die eerste klas. Het julle al besluit wat julle vandag wil leer? Ek het. Sê ons Bokkel? Kan ons asseblief eers met die pouse begin? Is jy alweer honger? Watter kos het jy saamgebring vir pouse? Stilte in die voorste bank, julle mag eers na skool eet. So ja, vandag gaan ons leer hoe om weg te hardloop as ons 'n vyand in die woud teekom. In watter rigting moet 'n mens hardloop, hè? Die een wat weet met sy hand in die lug opsteek. Bokkel, weet jy dan nie? Natuurlijk weet ek, dis maklik. Vertel vir hom hoe mens dit doen. En nee, ek wil nie, jy moet vir hom sê. Wel, ek weier om iets te sê. Nou goed, dan bly ek ook stil. Wat is die antwoord? Ek weet, meneer Grysbaard, ek weet. Dag man, bly stil, jy mag nie antwoord nie. Jammer, ek het vergeet. Vinniger! Vinniger, Bokkel en Rakker, vinniger! Wag, die reusies kom later. Dit lyk nie vir my of die twee die antwoord ken nie. Dis pure onsin. Rakker is baie verstandig, hy weet. Bokkel weet ook, hy's 10 keer slimmer. Hey Rakker, kom hier na toe, dan sal ek vir jou sê wat die antwoord is. Stilte, hier word nie voorgesê nie, anders moet die ouers dadelik huis toe gaan. Hier. En nou vertel dan vir ons julle twee, wat doen 'n mens? Ons weet al twee nie. Julle is ten minste eerlik, dis ook belangrik. Goed, luister nou mooi, kinders. As jy teen die wind weghardloop, sal die vyand julle ruik en julle so in die hande kry. Omdat hy julle kan ruik, moet jy altyd saam met die wind weghardloop. Verstaan julle dit? Verstaan julle dit nou? Antwoord my. Saam met die wind hardloop. Ja, altyd in die rigting waarheen die wind waai. Maar mens kan mos nie die wind sien nie. Hoe sal ons dan ooit weet in watter rigting die wind waai? Verstaan jy dit, Rakker? Nee, heeltemal nie. Jy moet altyd kyk in watter rigting die blare waai. En as daar nie blare is nie? Dan sien jy dit aan die grashalm. En as daar nie gras is nie? Kom nou, ek is die een wat die vraag moet vra. Dan sal ek dit nooit verstaan nie. Ek sal weer verduidelik. As daar om julle niks is wat die rigting van die wind kan aandui nie, is die rigting van waar 'n mens die vyand kan ruik die rigting waarvan die wind waai. Gelukkig sit julle neus reg voor julle oë en ons kan almal goed ruik. Ek dink skool is vervelig. Daar's nie sportwedstryde nie en daar's nie pikniks nie. Mense raak ook baie gou moeg. Maar nou, wat gaan aan julle met julle gedra? Goed, ons sal. En nou kom ons by die spore. Hulle kan aan die vyand verraai waar ons is. Dit is beter om nie voetspore te maak. Ai nee, jong. Waar jy ook kan loop of staan, laat jy spore agter, onthou dit. En probeer om nie te lank op een plek te staan nie. As julle vinnig hardloop en nie baie rond staan nie, sal julle min spore achterlaat. O, wat is dit nou? Die herfs het skaars begin en hier begin die blare al val. Weg is ons. Hey, wat maak julle daar bo? Kom dadelik af. Julle sal nooit volwasse word as julle nie bereid is om te leer nie. Hierdie voorval sal ek aan die ouervereniging oorlaat. Ek glo dit nie. Wat gaan ek doen? Almal slaap. Nou gaan ons met die praktiese oefening begin. Let asseblief baie goed op. Wie van julle kan vir my sê hoe 'n mens in die veld rond beweeg? En gee ook redes af. Ek. Ja, Bokkel? Jy hardloop in die wild rond en jy soek na neute. Oh, nee. As daar 'n jakkals in die nabyheid is, sal hy jou opvreet. Voordat jy kans het om een neut op te tel. Ek wil nie nou al opgeëet word nie. Daarom moet julle eers sorg dat julle op 'n hoogtetjie kom en kyk goed rond voordat julle in die veld rondhardloop. As julle iets sien beweeg en jy weet nie wat dit is nie, moet julle net julle sterte waai. In geval dit ook 'n eekhoring is, sal hy terugwaai, verstaan julle dit? Ja, meneer. As hy nie sy stert terugwaai nie, kan dit moontlik die vyand wees. Dan mag julle onder geen omstandighede nader gaan nie. Julle moet wegkruip en stil bly, verstaan? Ja! En nou wil ek sien of julle geluister het. Oh, ek weet nie of hulle dit regtig verstaan nie. Ek hoop hulle het, Tant Leni. Felix, jy maak of jy 'n jakkals is. Jakkals? Ja, kruip ergens in die veld weg sodat ek kan sien of hulle geluister het. Goed. Ek kan nie wag om te sien of dit werk nie. Ja, sien wat hy gesê het. Kom ons klim ergens hoog op en dan kyk ons om ons rond. Ah, net die plek voor ons. Daar is iets. Moet ons nou ons sterte waai? Dit is 'n vriend. Ai, daar's nog iets. Dit waai nie terug nie. Kyk, Bokkel is 'n haas. Sal hy niks aan ons doen nie? Nee, alle hase is ons vriende. Oh. Kyk daar, hy waai glad nie terug nie. Dit moet seker weer 'n haas wees. Kom ons gaan kyk gou. Ek dink ons moet ons krik maak. Wat dink jy doen Felix hier? Ek sou graag wil weet hoekom hy glad nie met sy stert teruggewaai het nie. Hy het seker nie goed opgelet in die klas nie. Ons sal hom daarvan moet vertel. Julle, Felix, hoekom het jy die gras so laat beweeg? wat maak julle hier? Ek het nie met my stert gewaai nie en julle het tog gekom. Jy is Felix, ons hoef nie vir jou bang te wees nie. Verkeerd, ek is nie Felix nie, ek is 'n jakkals. Felix het 'n jakkals geword. 'n Eekhoorntjie wat 'n jakkals word. Ek is hier om julle te toets. Waa! Nou gaan ek julle opeet om te bewys dat ek regtig 'n jakkals is. Aaklige ou jakkals. Ja, ek is 'n jakkals, 'n gevaarlike jakkals. Ek gaan julle nou opeet. Goed. Ai! Wat maak jy? Jy het my stert gebyt. Nou sien jy ek is 'n Los jakkals. my stert. Jy het my Jy geslaan. het my eerste gebyt. Niemand sal sommer so aan my. Laat hom, kom, dis reg, laat hom. Hou nou onmiddellik op, julle twee bekleiers. Bokkel. Jy lyk maar taamlik onnoosel vir die jakkals. Hulle probeer stop. Hou op met die bekleiery. Dis reg, laat hom. Hou op, hou op. Hoe kan julle so te kere gaan, hè? Julle sal albei na skool moet bly, sodat julle oor die ding kan nadink. Opgevoede eekhorings maak nie so nie. Goeiemôre, liewe kinders. Vandag gaan ons almal fliks leer, of hoe? Nou. Huh? Waar is Pokkel en Rakker, kinders? Dis snaaks, 'n rukkie gelede was al twee nog hier. Lyk my hulle draai stokkies. Dit was 'n slim plan, Rakker. Ja, Grysbaard gaan woedend wees. Skool is glad nie lekker nie. Dis vervelig om in die klas te sit. Jy's reg, is baie lekkerder om te speel. Waarvoor wag ons dan? Kom ons speel wegkruipertjie. En 1, 2, 3. Ek is 'n rower. En ek die polisieman. Moet nog nie uitkom nie. Kan ek kom? Nee, wag nog so 'n bietjie. Ek kom nou. Nee. Wag, Rakker. Daar sal ek gaan wegkruip. Ek gaan nou kom, Pokkel. Nee, nog nie. Ai, nou. Wat het gebeur? Ek weet nie, Rakker, ek dink die tak het my gebyt. Nee, dit was dorings, hulle het jou gesteek. Gesteek? Ja, dis gevaarlike goed. Jy kan my nou kom soek, Rakker. Ek het jou gekry. Dit was te maklik. Oh. Daar beweeg die gras alweer. Ek is seker dis Felix. Ek sal met my stert waai. Goed. Hy waai nie terug nie. Dis net hy is. Ek glo nie hy sal ooit leer nie. Hy maak dinge vir homself moeilik. Kom ons maak hom 'n bietjie goed skrik. Wat wil jy doen? Hom terugkry vir gister. Altyd saam met die wind. Weg is ons. Is ons kans. Ja. Au! Die jakkals. Regte jakkals. Wat maak ons nou? Hardloop weg. Daar is die stouters. Oh, kyk hoe naby is hy aan hulle. Ja, julle twee wil mos nie geluister het in die klas nie. Ah. Oh, daar is hy. Ai, hoe verstaan jy dit? Kyk, hy hardloop teen die wind. Ja, dis snaaks. Miskien het hy ons die verkeerde ding in die skool geleer. Ons arme grysbaard moet help. Maar wat van die jakkalsrakke? Ek kan baie goed onthou dat hy gesê het ons moet nooit naby 'n jakkals kom nie. Dan kan ons hom nie help nie. Ek het dit baie goed gedoen. Huh? Nee, hier nie. Nie daar nie. Ook die oorkant nie. Daar is nie 'n enkele boom in die omgewing nie. Dit was nou vreeslik dom van my. Ek sit diep in die knyp en daar is natuurlik niemand wat my kan help nie. Wat? Het hy vasgekeer? Oh, dis verskriklik. Kan ons hom nie dalk help nie, kinders? Maar onthou, dis 'n jakkals. En Grysbaard het vir ons geleer dat ons nooit naby 'n jakkals moet kom nie. Ons sal hier 'n uitsondering moet maak. Jy's heeltemal reg. Dis julle skuld dat hy in die boom sit omdat die jakkals eers agter julle aangehardloop het en toe agter hom aan. Grysbaard het julle gesoek omdat julle stokkies gedraai het. Moenie skree nie, wat ek verkeerd gemaak het, sal ek altyd weer regmaak. Gaan jy hom regtig help? Ek hoop nie hy wil daaronder oorwinter nie. Wat gaan ek doen? As ons nie gou iets doen nie, gaan hy van die tak afval. Ongelukkig het ons nog nie in die skool geleer wat ons moet doen as iemand in 'n boom vasgekeer is nie. Maar ek weet in elk geval nie hoe ons hom kan help nie. Hey, ek het 'n idee hoe ek hom kan help. 'n Goeie idee. Ja. Oh, hy slaap glad. As ek nie nou aan iets kan dink nie, dan gaan ek in sy maag beland. Ai, jou akelige jakkals, kom vang my, kom vang my. Toe, kom vang my, kom vang my. Vang my. Oh, hier gaan ons. Wat maak hy stoute kind nou? Het hy sy verstand verloor? Kom gou, Pokkel het die jakkals weggelok. Maar as hy vir Pokkel vang, sal hy... Nie jou oor Pokkel bekommer nie, hy gaan onder 'n roosboom wegkry. Huh? Wat? Besit! Ah, ek kom die jakkals. Moenie bang wees nie, kom in. Dankie, dankie. Hulle het jou lekker gesteek, né? Toe nou, probeer weer. Aha. Alles is in orde, die jakkals het weggehardloop. Die dorings het sy voete gesteek. Is jy nou kwaad vir my? Jy behoort 'n pak te kry. Het ek julle nie 2 of 3 keer gewaarsku om nooit naby jakkals te kom nie? Al het jy my gehelp, sal jy nog 'n uur of 2 na skool moet bly. Maar wie sou jou gered het as ek nie die jakkals weggelok het nie? Ek wil nie gered word as daar soveel gevaar aan verbonde is nie. Ek sal liewer laat die jakkals my opeet. Geen pratery nie. Was ek nie reg nie? Wat sal gebeur as elkeen maak soos hy wil? Ek dink jy's onregverdig, oom. Bokkel het self die plan uitgedink en alles het goed uitgewerk. Of wat sê julle? Idee? Wat sê idee? Hy het self daaraan gedink dat hy veilig sal wees onder die roosbome en hy het dit nog nie in die skool geleer nie, soos jy weet. Nou, Dit was baie slim, of hoe? Oom kan hom mos nie straf nie, net omdat hy 'n goeie plan gehad het. Maar 'n leerling het net goeie idees as hy 'n goeie onderwyser het. En die straf was seker net 'n grappie, nee. Maar ek is nie so stout soos wat ek lyk nie. Nou goed, maar skryf vir my 500 keer uit, ek sal van jakkalse af wegbly. Au! Oh. Bokkel was eintlik baie tevrede met homself, omdat hy meneer Grysbaard se lewe gered het, al het die onderwyser met hom daaroor geraas. Eensklaps dink Bokkel weer aan die haas wat saam met hom onder die roosbos weggekruip het. Wie is hierdie wit diertjie wat hom gehelp het? Bokkel wens hy het geweet. Miskien vind hy dit volgende keer uit. As julle volgende week kyk, sal julle sien hoe Bokkel maar net nie van die wit hasie kon vergeet nie. Hy soek die hele tyd na hom en eendag, naby die roosbos, sien hy hom weer. So begin die groot vriendskap tussen Bokkel die eekhoring en die klein hasie Blommetjie. Ek gaan julle 'n geheim vertel. Blommetjie is eintlik nie 'n haas nie, maar 'n groot wit konyn. Maar moet dit vir niemand vertel nie, hoor.